Groet in die wonderlijke naam van ons koning Jesus Christus, geliefdes. Mijn naam is Israel Thijs en welkom bij Broodbreek, die programma van de Here waar ons dagelijks een hoofdstuk in het Nieuwe Testament lees moet doen om ons christen te vernieuwen en te versterken op een dagelijkse basis. Vandaag gaan ons voort met 1 Korintiërs hoofdstuk 13 en de opschrift lees hoe onbeerlijk de liefde is. Al zou ik enige taal op aarde of zelfs in de hemel kon praten, maar ik kom die liefde kort, het ik een galmende trom of een klinkende cymbaal gehoord. En al zou ik de gave van profetie en zou ik alle geheimen kon ontrafelen en al die kennis ter wereld heen, en al zou ik genoeg geloof hebben om bergen te verschrijven, maar ik kom die liefde kort, zou ik een ronde nul wees. En al zou ik al mijn bezittings voor die armen gee en zelfs mijn lichaam opofferen, zodat ik mij daarop kon beroemen, maar ik kom die liefde kort, zodat mij niks helpt nie. Die liefde is geduldig en vriendelijk. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beel nie. Is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie. Stel nie sy eie belange voorop nie. Is nie kort van draad nie. Hou nie boek van die kwaad wat jou aangedoen word nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou. Dit hou aan met hoop. Dit verduur alles. Die liefde sal nooit vergaan nie. Maar profesie sal tot niet gaan. Die spreek in tale sal ophou en kennis sal verouder raak. Ons ken maar net in dele en ons profeteer maar net in dele. Wanneer die volmaakte egter gekom het, sal al die onvolmaakte uitgedien wees. Toe ek nog klein was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek volwasse is, het ek die dinge van 'n kind ontgroei. Nou sien ons dinge nog net vaag weg, soos in 'n dowwe spieël, maar eendag sal alles vir ons glashelder wees. Nou verstaan ek net ten dele, maar eendag sal ek ten volle verstaan, net soos God my nou ten volle verstaan. Al wat altyd sal bly, is geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan bly steeds die liefde. Amen. En daar het ons geskrewe woord van God, geliefdes. Onthou, die Here is lief vir u.